Goeiedag en welkom by die oordenking en welkom by die week. Die eerste maand van die jaar is op sy rug, maar ek hoop dat hierdie jaar dat jy in 'n ritme is en 'n gewoonte is om meer tyd saam met ons Hemelse Vader te spandeer, tyd saam met Jesus net in gesprek te spandeer en in sy woord. Vandag kyk ons bietjie verder in hierdie week eintlik nog vaste fondamente, maar ons praat bietjie oor ander onderwerpe, bietjie alledaagse goedjies om net gedagtes te prikkel en te sê, maar God het ook vir ons die antwoorde in dit, en hy is alomteenwoordig en ook alles wetend. Nou, daar is 'n groot goed, en hierdie kom in gesprek oor, hoorie, wat glo jy in die lewe, en party van julle is vriende met mense, omdat hulle dieselfde glo as jy, of dieselfde dink, of jy is nie vriende met iemand nie, omdat hulle nie dieselfde dink, of dieselfde glo nie, en vooral oor die lewe, jy weet, wat dink jy oor die lewe, en as ek vandag moes vra, wat is die sin van die lewe? Miskien is dit 'n vraag wat jy gevra het in jou donkerste tyd, in jou moeilikste tyd, wanneer die slegste nuus gekom het, en sê, maar wat is die sin van die lewe? En jy kan gaan kyk in die Bybel, is daar klomp skrywers wat hierdie probeer uitwerk het, en dink het, is, hoorie, okay, maar wat is die sin van jou lewe? Wat is die sin van my lewe? En partykeer sal ons miskien die kerk antwoord gee, sê, om God te eer, en is waar, of om te sê, om God lief te hê, of om 'n verhouding met hom te staan, en dis als goed, maar glo jy dit werklik? Is dit jou vaste fondament? Is dit, hoorie, als wat ek doen, doen ek om God beter te leer ken. Alles wat ek doen, doen ek om hom te verheerlik, om hom te eer. Is dit waar jy staan rondom hierdie? 'N aanhaling wat ek eendag lees sê, what you are is a gift of is God's gift to you. What you become is your gift to God. En ek dink is in elkeen van ons ingebou begeerte om deel te wees van iets groters. Ons is deel van iets groters en daarom is daai begeerte daar. Ons wil weet, hoorie, maar wat is my doel op aarde? Wat moet ek doen? Wat moet ek bereik? Waar wil ek gaan? En al hierdie gedagtes vloei en spoel deur ons koppe en ons gedagtes heeltyd. Hoe ouer jy word, hoe meer raak hierdie vraag relevant. Hoorie, is ek nog op die pad om te word wie ek moet wees? Bereik ek wat ek moet bereik? En hierdie kern begeertes kan ook kern vrese raak. Dit kan ook sê, maar hoorie, ek voel nie ek is waar ek is nie. Ek voel nie ek bereik wat ek moet bereik nie. Partykeer soek ons 'n sin in die lewe in materialistiese dinge. Ek dink as ek daai kar het of daai werk het of daar bly, dan gaan ek sin in die lewe het. As ek deel van daai vriendekring is, dan het ek sin in die lewe. Partykeer soek ons dit in die donker goed. Ons soek dit in 'n casino, ons soek dit in 'n affair, ons soek dit in sonde en misbruik van middele en goeders wat ons sê, maar dit gee my net so 'n bietjie adrenaline rush, dit gee my sin in die lewe. Die beste raad wat ek jou kan gee en wat ek self ook keer op keer volg en dag na dag sê, daar is, gaan net soen toe, is gaan na die skepper toe, gaan na die een toe wat my en jou gemaak het, wat die owners manual besit van wie ek en jy is en wat ons doel en ons sin van hierdie lewe behoort te wees. Nou hoor net, hy antwoord ons in Micha 6 vers 8, mens, die Here het jou bekend gemaak wat goed is. Hy vra van jou dat jy reg sal laat geskied, dat jy liefde en trou sal bewys, dat jy bedagsaam sal lewe voor jou God. Die Engelse vertaling laat hom so 'n bietjie anders klink. Hy sê, He has told you, O man, what is good, and what does the Lord require of you, but to do justice, and to love kindness, and to walk humbly with your God. Ek en jy is 'n instrument in God se hande, en hy gee vir ons hierdie instruksie, die boek, hy sê, dis wat ek wil hê, lees jou Bybel, dis hoe jy kan leef, hê lief, leef in nederigheid saam met God. Ek wil afsluit met 'n bekende vers vandag, en 'n bekende gedeelte, wat Jesus antwoord, toe mense ook probeer uitwerk, wat is die sin van die lewe. En ek wil met hom afsluit, in Lukas 10 vers 25, daar was 'n wetgeleerde, wat aan Jesus 'n strikvraag wou stel. Hy staan toe op en vra, meneer, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Jesus sê vir hom, wat staan in die wet van Moses geskrywe? Wat lees jy daar? Hy antwoord, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met al jou krag, en met jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Jy het reg geantwoord, sê Jesus vir hom, doen dit en jy sal die lewe verkry. As jy vandag wonder wat is die sin van die lewe, want iets het met jou gebeur, jou omstandighede, niks maak sin nie, kyk of jy kan terugkom hiernatoe. Hierdie Here jou God lief met jou hele hart, siel, krag en verstand en alles wat jy doen. En in dit sal ek en jy sin vir hierdie lewe ontdek. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat U ons nie alleen laat nie. Dankie dat U vir ons antwoorde bring. En soveel keer maak hierdie wêreld nie sin nie. Het maak nie sin wat mense aan mekaar doen nie, het maak nie sin dat wanneer ons die goeie probeer en gebeur slegte, het maak nie sin dat slegte goed met goeie mense gebeur nie. Maar bo dit alles sê U vir ons,
hê my lief, met jou hele hart, jou siel, jou krag en verstand. Here, wanneer ons dit begin doen, wanneer ons dit in die sin van lewe soek, en sê, Here, maar het ek u lief met alles in my werk, het ek u lief met alles in my verhoudings, het ek u lief met alles met my hulpbronne, dan skielik begin die lewe sin kry, en begin ons besef wat ons doel hier op aarde is. Mag ons word wie ons gemaak het om te wees, mag ons die geskenk van lewe wat u vir ons gegee het, mag ons dit so leef, dat dit weer 'n geskenk terug is aan u. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Geniet die dag en gaan sit bietjie en dink oor hierdie verse en jou sin in die lewe, wat my en jou doel hier op aarde is. Totsiens.